Ons is in die middel of in die tweede helfte van 'n wonderlike week hier by Annieberg. Dinsdag het ons Shrove Tuesday of Pannekoekdag gevier. Hier was 'n klomp bakkers en baksters en mengers. Ons het 900 pannekoeke verkoop en ek wil sommer vir jou dankie sê vir jou ondersteuning, al was dit net in gees daarvoor. Gisteraand was Aswoensdag en ons het 6 uur 'n diens gehad. Dit was midde in een van die grootste reënbuie of storms wat ek in my lewe nog beleef het. En as jy geaffekteer is of as jy skade het of weet van iemand wat skade het, ek stuur vir jou liefde en opregte simpatie. Dit was regtig 'n groot storie. Ten spyte daarvan was hier 'n hele paar mense wat dit gemaak het tot by die diens en dit was 'n baie goeie begin vir lydenstyd van 2025. Hierdie Sondag, die 9de Maart, gaan ons begin met 'n reeks wat absoluut gefokus is op Jesus. Ons kan nie lydenstyd beleef of binnegaan of onthou sonder Jesus reg in die middel nie. Hierdie Sondag begin ons by een van sy roepingsverhale, of waar hy eintlik maar begin praat oor die lyding wat alle mense eintlik op 'n stadium beleef. En dan is die gedagte dat ons nie by die kroon kan uitkom as dit nie eers by die kruis verbygaan nie. Die pad na heerlikheid, die pad na glorie, na saligheid, na oorwinning loop nie op die M1, wel op 'n gladde M1 sonder enige gat of kraak. Die pad na redding loop nie op daai koers nie. Die pad na redding en verheerliking loop deur die kruis, verby die kruis, met die kruis. So hierdie Sondag die 9de begin ons daar. Ons gaan op verskillende plekke in die vier evangelies 'n draai maak. Ons gaan verskillende tonele uit Jesus se lewe uit saam lees en daaroor dink en daardeur gevorm word. Ek wil jou van harte uitnooi om deel te neem aan Lydenstyd 2025. Daag op, skakel in, wees daar, maak kontak met mekaar. As jy deel is van sielskos op die oomblik, volhard asseblief daarmee, al is dit moeilik. Ons gemeente is op 'n wonderlike plek waar ons baie, baie seëninge beleef op verskeie fronte en ons is besig om deur die Here gelei te word om gemeenskapsbouers te wees. Mag jy geseënd wees in hierdie week, in lydenstyd, in jou lewe. Baie liefde.